On the 14th of October 2015, hundreds of students took to the streets, uniting in a protest against fee increases at tertiary educational institutions in South Africa. Starting at the University of the Witwatersrand, this movement rapidly spread like fire to the universities of Pretoria, Cape Town and the Free State, igniting sparks in students to break the silence surrounding the chaos of government's ineffective university subsidy scheme and the rise of corruption. The government, they feel, has failed them, and now fees must fall. Tactful dialogues between students and authorities soon led to heated arguments, and later to violence, resulting in a national lockdown of universities in October 2016 and the total cost of damage to university property and budgets reaching an amount of over 300 million rand. We ask ourselves where this all will end, whether the pain of these protests will ever give birth to a better South Africa. We have to remind ourselves, however, that these protests surrounding learners' discontent over educational systems are not new to history. Even in our own country, we saw students fighting for the right to education in the 1976 Soweto uprising. In France, 1968, students rose against the closure of higher educational institutions. In Greece, 1973, students of Athens University barricaded themselves in a building, uniting against the military dictatorship surrounding their educational prospects. And the list goes on. In fact, various forms of social protest certainly far predates even classical Greece, taking us back to the time of the Bible. Join us now as we journey back to biblical times, exploring the educational systems of first century Israel, focusing on the education of Jewish children and the discontent some of them, too, may have experienced. There often remains a misconception that the Jews of first century Galilee were uneducated, modest peasants, living in isolated areas, guarding themselves from the influences of other cultures. But this is quite contrary to the reality. According to Dr. Ishmael Skorch, the Chancellor of the Jewish Theological Seminary in Tel Aviv, education in first century times wasn't perceived as a luxury or even as an opportunity, but rather as the key to Jewish survival. The first century Jewish historian Josephus said, "We pride ourselves in the education of our children." Pride played a vital role in first century Galilee. Honor became a sort of currency in which reputations would be traded and accepted, but also challenged and destroyed. And your honor would be sustained by many things, of which the most important remained your belonging to and loyalty to your family, your community, and indeed your culture. The first century world did not entertain individualism. Everything you were was determined by the group you belonged to. Your family tree determined and in fact predestined your stature in society. It ordered your values, your behavior, your identity. And it is exactly the preservation of Jewish identity that proved to be the main focus of Jewish education in the first century world. Being bombarded with Greek and Roman influence, Jewish elders developed a proverb, L'dor v'dor davar Torah, translating into passing on what we know from generation to generation, sustaining the group. Learning Jewish rituals and the Hebrew language was of critical value to the sustainment of Jewish culture in this politically unstable time. And since the central passion of Jewish people in the time of Jesus was observing and embodying the Torah, the teaching thereof became of the same importance. The scope of their education had one aim only,
familiarizing children from a young age with the mystery of the divine, transforming their religious beliefs into the practical embodiment of the law. To a great extent, the families were responsible for a child's basic education. It was a father's duty and honor to teach his son the basics of the law, a trade, and eventually to get him married to an honorable wife. Girls' education remained solely in the hands of their mothers throughout their entire childhood. In a patriarchal society, they were not allowed to attend the schools their brothers attended, but nevertheless, their education too was highly motivated. Learning basic domestic acts along with simple ethical and moral instructions, and sometimes even reading would be encouraged in young girls. The actual attendance of a school, however, was not in their future prospects. For Jewish boys, the picture looks a little different. As ons kyk na die Lukas Evangelie, sien ons dat die 12-jarige Jesus op 'n dag weggeraak het. Hy het saam met sy ouers na Jerusalem toe gegaan om die Paasfees te vier. Soos gewoonlik het hulle in 'n groep beweeg saam met familie en vriende, en na die fees is hulle toe weer huis toe. Josef en Maria was onder die indruk dat Jesus saam met sy ander maats is, so hulle het omtrent eers 'n dag later na hom begin soek, en toe kon hulle hom nêrens kry nie. Hulle is op die ou en terug Jerusalem toe, en eers op die 3de dag het hulle vir 12-jarige Jesus in die tempel gekry, waar hy saam met die Joodse skrifgeleerdes sit en luister wat hulle vertel oor hulle geloof, en hy het ook vir hulle vrae gevra. Maria het met hom geraas, omdat hy net so afgedwaal het en hulle so bekommerd gehad het. Maar Jesus het haar geantwoord, deur vir haar te vra, waarom het jy dan na my gesoek? Het jy nie geweet dat ek in die tempel by my Vader moet wees nie? Nou is die vraag, wat het die 12-jarige Jesus in die tempel gedoen? Was hy in die tempel omdat hy Jesus is? Of was dit eintlik 'n baie algemene ding in daardie dae vir 'n uitgesoekte 12-jarige seun om in die tempel te wees? Die antwoord is dat in daardie dae was dit 'n algemene ding vir sommige uitgesoekte 12-jariges om in die tempel te wees, want hulle het onderrig ontvang in die Heilige Skrifte. Maar hierdie Heilige Skrifte se onderrig het eintlik reeds in die ouerhuis begin. Alhoewel baie min mense in daardie dae 'n kopie van hierdie Heilige Skrifte besit het, was dit steeds die pa se plig om sy kinders te onderrig in die wet en die profete. Na die onderrig in die huis het ons dan die onderrig in die skool gekry. En in 75 voor Christus het 'n man met die naam Simon ben Shita beveel en voorgestel dat onderrig op grondslagfase verpligtend moet wees. So toe in die 1ste eeu, toe kom 'n ander man met die naam Joshua ben Gamala en hy het toe 'n onderwyser of 'n rabbi aan elke stad toegeken. In hierdie laerskoolfase het die kinders dan geleer lees en hulle sou ook die basiese beginsels van syfers geleer het, soos die getalle leer en die rekeningkunde. En hierdie kinders is letterlik in die diepkant ingegooi, want toe hulle geleer lees het, is daar vir hulle geskrifte uit die Hebreëse Bybel gegee en gesê lees. Nou op 6 sou meeste of baie Joodse seentjies vir die eerste keer skool toe gaan om die Torah te leer. Hierdie skool het plaasgevind in die plaaslike sinagoge en dit is aangebied deur 'n plaaslike Torah onderwyser wat hulle die rabbi genoem het. Hierdie eerste fase van onderrig het dan bekend gestaan as die Bet Sefer, wat beteken, wat Hebreëus is, vir huis van die boek. En dit het geduur tot omtrent die ouderdom van 10. Tydens hierdie Bet Sefer moes die 6 tot 10-jariges die Torah memoriseer. Dit wil sê hulle die eerste 5 boeke van die Hebreëse Bybel, Genesis tot Deuteronomium, uit hulle koppe geken. Hierdie memorisering het plaasgevind deur dit oor en oor te herhaal. En daarvan het die Hebreëse woord sana, wat herhaal beteken, toe later 'n sinoniem geword vir die woorde leer en onderrig. Nou hierdie memorisering was van kardinale belang, omdat mense nie hulle eie
kopie van die skrifte in daardie tyd besit het nie. Verder sou hierdie rabbi ook heuning aan die studente se vingers smeer en vir hulle sê om dit te proe. Daaraan het hy hulle herinner aan Psalm 118 vers 103 wat sê dat die woorde van God soeter proe as heuning op die tong. En met hierdie wou hy vir hulle sê dat die mees bevredigendste ding wat die mens ooit kan doen vir sy siel is om die woorde van God te bestudeer. Na die bed se ver, dit wil sê so om en by die ouderdom van 10, het meeste studente nou al uitgeval. So hulle het nou maar gegaan om die familie se ambag aan te leer. As jou pa 'n visserman was, het jy geleer om 'n visserman te word. En as jou pa 'n timmerman was, het jy geleer om 'n timmerman te word. Die rede waarom so baie mense uitgeval het, is omdat dit regtig 'n uitdagende taak was vir 'n 6 tot 10-jarige om die Torah te memoriseer. En hierdie skool is intentioneel moeilik gemaak, sodat net die mees toegewydste en talentvolste studente op die ou end die hoogste toekenning behaal en 'n rabbi word. Nou, die beste van die beste wat wel aanbeweeg het na die tweede vlak van onderrig, het aanbeweeg na wat ons noem die Bet Talmud. Dit is Hebreëus vir die huis van leer. Tydens die Bet Talmud moes hierdie studente nou die res van die Hebreëse Bybel memoriseer. Dit wil sê, hulle moes nog 19 boeke leer by die 5 boeke wat hulle reeds ken. Hulle moes altesaam 25 boeke leer. So, al die pad van Genesis tot Maleagi moes hulle uit hulle koppe uitgeleer het. Aan die einde van Bet Talmud, om en by die ouderdom van 14, het meeste studente nou al uitgeval, maar die beste van die beste van die beste het aanbeweeg na die derde vlak van onderrig, wat ons noem die Bet Midrash, Hebreëus vir huis van bestudering. Tydens hierdie fase sou studente verder in diepte in die Hebreëse skrifte leer en as ook moes hulle al die mondelinge tradisies wat oor al die jare ontstaan het, moes hulle byleer. Elke rabbi het die skrifte verskillend geïnterpreteer. So die een rabbi sou byvoorbeeld gesê het, hierdie skrif beteken dit. En dan sou die ander rabbi gesê het, nee, dit beteken dit. So elke rabbi het sy eie stel interpretasies gehad. En hierdie stel interpretasie van 'n rabbi noem ons dan die juk van die rabbi. En so moes 'n student dan aansoek doen by 'n rabbi om sy disipel te word, sodat hy die juk van die rabbi kan dra. Die volgende vlak was dan Bet Midrash gewees. Dit was vlak 3 waar die beste van die beste van die beste gegaan het. Hulle het dan na 'n rabbi toe gegaan en hom gevra, hulle wil hom volg, hulle wil soos hy word. Hierdie studente is dan gewoonlik die Talmidim genoem. Die Talmidim dit beteken eintlik meer as 'n student. Dit is soos die doel van dit is, hulle wil word soos die rabbi, soos in sy voetspore, hulle wil in sy beeld geskep word, soos hy gevorm word. Hierdie rabbi het dan gekyk of hierdie student reg is, soos, het hierdie student wat ek het hierdie student dit wat ek aan die mense daar buite uitbeeld, kan hy soos ek word? Die rabbi het hom dan met klomp vrae gepeper en gevra en soos gevra oor, wat dink jy oor die Torah? Wat is jou mening oor sekere goeters? Wat dink jy oor daai rabbi se mening oor wat hy van die Torah dink? En rondom hierdie vrae het die rabbi dan sy besluit gemaak, soos, dis nie net 'n paar vrae gewees nie, hy het soos die heeltyd om gevra, soos klomp vrae van oggend tot aand, en wanneer die rabbi gedink het, hierdie ou is nou nie goed genoeg nie, het hy vir hom gesê, sorry maat, ek kan sien jy's lief vir die Here, ek kan sien jy het 'n passie vir die Here en jy ken jou Torah en jy ken die wet, maar ek dink dit sal beter wees as jy eerder in jou pa se ambag aangaan en die familiebesigheid gaan verder vat en oorneem. Maar as hy gedink het hierdie ou is goed genoeg, het hy vir hom gesê, kom, follow my, volg my, kom raak soos ek, kom leer my ken. Kom leer my binneste, my
denke oor die wêreld, my denke oor God, kom raak soos ek. Hy het vir hom dan gesê, om alles net so te los, wat hulle gedoen het. Hulle het alles gelos, hulle het hulle pa agtergelos, hulle familie, hulle vriende, hulle sinagoge, alles is agtergelos en die rabbi is gevolg. In hierdie proses het hulle soos die rabbi geraak. Hulle het geëet wanneer die rabbi eet, hulle het gaan slaap wanneer die rabbi slaap, hulle het die rabbi die hele tyd gevra oor wat is hulle mening van sekere dinge in die lewe. So het hulle al hoe nader gekom daaraan om soos die rabbi te word. Net so het Jesus ook 12 disippels en volgelinge gehad. En hulle was ook Jesus se talmidim gewees. Hulle was ook op die vlak gewees waar hulle uitgeval het iewers in hulle lewe, wat hulle gevra het dat hulle 'n rabbi wou volg, maar nie goed genoeg was nie. En hier kom Jesus van nêrens af nie en kies elkeen persoonlik uit, 'n gewone persoon, 'n visserman, 'n skrynwerker, om hom te volg. Hy het hulle gevra om sy talmidim te raak. Wanneer hulle nou op hierdie punt was, soos Jesus aan die einde van Jesus se lewe ook hier op aarde, dan gaan die rabbi en as hy dink hulle is nou goed genoeg, sê hy vir hulle, jy is reg, jy is nou in my beeld, jy kan in my spore volg. So gaan uit en lei die volgende ou op. Gaan maak jou eie talmidim, gaan kry jou eie talmidim, leer hulle wat jy geleer het by my. So vat die Here ook ons, Jesus ons, en sê vir ons, gaan uit, raak my talmidim, en kry jou eie talmidim, wat jou volg en soos jy raak. Op hierdie manier word die een talmidim leer van die rabbi, daai rabbi se kennis en alles dra oor na die een talmidim en dit dra oor na die volgende talmidim. En so ook word dit 'n tradisie wat oorgedra word van een na die ander, die kennis wat oorgedra word van een na die ander. En dit is hoe ons ook in die wêreld moet uitgaan na buite. Ons moet ons kennis oordra aan ons volgende talmidim, ons kennis van Jesus, ons kennis wat ons opgedoen het van Jesus, moet ons oordra na die volgende een. This presentation gave us a peek into the Jewish educational system of 1st century Galilee. We discovered the vital role education played in the preservation of Jewish identity. We exposed what the Mishnah teaches us about the process for Jewish education, the 3 phases of instruction in the Jewish synagogue, the Bet Sefer, the Bet Talmud, and the Bet Midrash. We stepped into the world of the Talmidim, the best of the best, disciples of the Jewish rabbis. And this brings us to the teaching of Jesus Christ, one of the first influential individuals in ancient times to lead a protest against the dominant educational system. See, Jesus became quite a rebel, turning the Jewish educational system upside down. He picked the not good enoughs, the sorry you didn't make it. He lifted up his proverbial banner exclaiming, smugness, egoism and classism must fall. You are good enough, he proclaimed. Follow me. This was no small thing to do in ancient times. He turned against his own group, risking his own honor by mixing with the shameful. We might not know whether the current Fees Must Fall campaign will bring about any good in South Africa. But what we do know is that Jesus himself shared a feeling of discontent over only an honored few being granted the privilege of education. He too started a protest of his own.